Psalm 95 vers 6 lees ons: Kom ons val en eer betoon voor die Here neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Dit is so 'n positiewe gedeelte wat my aanspoor om net weer te onthou om God te loof en te prys. En dit is eintlik nie so moeilik nie. Baie keer is ons nie lus om dit te doen nie want ons omstandighede is nie noodwendig positief nie. Ek weet ongelukkig van soveel mense wat weer siek geword het in hierdie moeilike tyd van hierdie pandemie en seveel so mense wat ongelukkig um, 'n of ander verlies ervaar in hulle lewe. Ek weet ook van seveel so mense wat gefrustreerd is en moedeloos is omdat hulle vir 'n lang ruk glad nie elektrisiteit gehad het nie. En dit is natuurlik ons land. Altyd is daar een of ander nuwe uitdaging, maar so kan jy seker sê kan elke land wees en elke omstandigheid. En die eintlike boodskap vir vandag wat belangrik is, is om doelbewus nog steeds te kies om die Here te loof en te prys en hom al die eer te gee wat nodig is. En om te weet dat hy is in beheer en hy is almagtig en hy kan die onmoontlike vir ons moontlik maak. Ons kan nie hiervan vergeet nie. En dalk is dit om vir jou uniek in jou unieke situasie te besluit, wat kan ek doen om die Here weer te aanbid in my lewe? Dalk is dit nie noodwendig om te sing op elke straathoek nie. Dalk is dit net om iets vir iemand te doen wat niks vir jou kan terugdoen nie. Dalk is dit om nou maar net jou vyande te verdra en te vergewe. En positief te bly ten spyte van die negativiteit om jou. Dalk is dit om vas te byt, om te kies om te lewe. Jy dalk baie ernstige depressie en jy sien dalk net nie kans vir hierdie vakansie alleen nie. Is dalk eensam maar kies om vas te bly want dit is jou manier om die Here te aanbid en te loof en te prys en so glo ek dat wanneer ons oorgaan in aanbidding en hierdie nuwe lewenspostuur inneem dat positiewe dinge na ons toe sal kom dat ons 'n tipe positiewe energie gaan uitstraal en dat die Here se bonatuurlike krag in en deur ons sal werk ek glo dit met my hele hart en siel probeer dit jy het regtig niks om te verloor nie En laat my terugdink aan Paulus wat in 'n tronksel nog steeds die Here kan loof en prys en dan bid ten spyte van die moeilike omstandighede. En so ook as ons nou in Desember, dis amper Kersfees. Die hele rede hoekom ons Kersfees vier is natuurlik om herinner te word aan Jesus Christus wat gebore is. 'n Babietjie in 'n krib en hoe die wyse manne almal gegaan het en hom gaan aanbid het. En ek seker in daardie tyd kon dit baie vreemd voel. Al hierdie wyse manne wat hierdie babatjie aanbid. Maar dis juist die hele boodskap van Kersfees om te besef dat die Here Jesus Christus is gebore. Hy's nou hier. Hy leef en hy's jou verlosser. Hy spreek jou vry. Hy gee vir jou genade. Jy ontvang net goedheid en guns van die Here Jesus Christus en dit is waaraan ons moet vashou. En dis jouse uitdaging want dit is nie altyd maklik om hierdie ingesteldheid te hê nie maar so wil ek jou net weer aanmoedig om vas te hou aan hierdie Psalm 95 vers 6 se woorde en om doelbewus te kies om met jou hele lewe die Here te aanbid ook nou in die volgende paar weke geniet elke oomblik en mag jy iets beleef van God se teenwoordigheid in jou lewe